Hi, baie welkom by vandagse bespreking van ons les. Ons is die kwartaal, ons eerste kwartaal van 2024, besig om te kyk na die boek van die Psalms. En ons is hierdie week by les 4, die Here hoor en hy red. Ons geheue teksvers vir hierdie week vind ons in Psalm 34 vers 18, dit lees. Hulle roep en die Here hoor en hy red hulle uit al hul benoudhede. Psalm 34 vers 18, hulle roep en die Here hoor en hy red hulle uit al hul benoudhede. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot geleentheid en eer wat ons het om weer vanmôre u woord te open en daaruit te leer. Sal u ons asseblief seën en ons help, Here, asseblief om dit wat ons hier leer te harte te neem en sal toepas in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat jy saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Woensdag 24 Januarie, ons verdediger en verlosser. Nou die les vir ons bekyk na 1 Korintiërs 10 vers 1 tot 4, Psalm 114. 1 Korintiërs 10 vers 1 tot 4 lees, want ek wil nie hê, broeders, dat julle nie sou weet nie, dat ons vaders allemaal onder die wolke was, en allemaal deur die see deurgegaan het, en allemaal in Moses gedoop is in die wolk en in die see, en allemaal dieselfde geestelike spys geëet het, en allemaal dieselfde geestelike drank gedrink het, want hulle het gedrink uit 'n geestelike rots wat gevolg het, en die rots was Christus. En dan Psalm 114, toe Israel uit Egypte getrek het, die huis van Jakob uit 'n volk met 'n vreemde taal, het Juda sy heiligdom geword, Israel sy ryksgebied. Die see het dit gesien en gevlug, die Jordaan het agteruitgewyk, die berge het rondgespring soos ramme, die heuwels soos lammers. Wat is dit met jou, o see, dat jy vlug, o Jordaan, dat jy agteruitwyk, o berge, dat jy rondspring soos ramme, o heuwels soos lammers? Beef aarde voor die aangesig van die Here, voor die aangesig van die God van Jakob, waar die rots verander het in 'n waterplaas, die keisteen in 'n waterfontein. Nou, hierso praat dit duidelik in die Psalm 114 van Israel se uittrek uit Egypte uit. En hierso waar dit praat van die see wat het gesien het en gevlug het. Praat van daarso waar hulle deur die see gegaan het, toe God die see oopgemaak het, 'n pad oopgemaak het en hulle op droë grond kon deurloop. Hier waar het praat van die Jordaan wat agteruit gewyk het, was daar toe hulle net voor die beloofde land staan en die Jordaan op die een kant soos 'n muur gestaan het en die ander kant weggevloei het en hulle ook weer op droë grond kon deurloop. En hierso waar het praat van die berge wat gebewe het, is toe God vir hulle die 10 gebooie vir hulle gegee deur met hulle dit vir hulle te noem, met sy eie stem met hulle te praat, toe die berge so gebewe het. En alles hierdie wys dan op hoe die Here sy volk op 'n wonderbaarlike wyse uit Egipte, uit Egiptiese slawerny bevry het. En Paulus gebruik hierdie selfde gebeurtenis en hy sê hierdie was alles 'n metafoor geweest, wat gedui op die verlossing in Jesus Christus. In Psalm 114 sien ons dat God se verlossing kom deur sy mag, wat hy as soewereine skepper God oor die natuurlike kragte uitoefen, waar die Jordaan weggevloei het, en die see oopgemaak het, die berge gedans en die heuwels soos 'n bok gespring het, is alles poëtiese taal om die soewereine God se mag en krag ter verlossing vir sy volk uit te beeld. Ons is ook op pad na 'n beloofde land, die hemelse Kanaan. In Matteus 8 vers 23 tot 27 lees ons waar God die storm tot bedaring gebring het. Ons lees het gou. En toe hy in die skei klim het sy disippels hom gevolg, en daar het 'n groot storm op die see gekom, sodat die skei toe was onder die golwe, maar hy was in die slaap. Daarop kon sy disippels hom maak om wakker en sê, Here, red ons, ons vergaan. En hy sê vir hulle, waarom is julle bang, klein gelowiges? Toe staan hy op en bestraf die winde en die see, en daar het 'n groot stilte gekom. En die manne het hulle verwonder en gesê, wat vir 'n mens is hy, dat selfs die winde en die see hom gehoorsaam? Nou as God se krag en mag so groot is, as die Here se krag en mag so groot is, dat die natuur na hom luister, dat hy siektes kon genees het, dan kan ons weet, dat
Maak nie saak hoe ons pad met gevaar belaai is nie, hoe zwaar ons trek nie, dat die Heere ons sal uitred, want hy is die skepper van die hemel en die aarde. Soos ons lees op Psalm 121 vers 1 en 2, ek slaan my oor op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp kom van die Heere, wat die hemel en die aarde gemaakt het. Die Heere het daai storm op die see tot bedaring gebring, en daar is dalk een storm in jou leven vandag. Glo in hom, roep hom aan, en hy sal die storm ook rondom jou stil maak. Al woed die storm verander, vir jou sal het stil word. Johannes 16 vers 33, dit het ek vir julle gesê, dat julle my vrede kan hê. In die wereld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wereld oorwin. Psalm 114 vers 7, beef aarde voor die aangezig van die Heere, voor die aangezig van die God van Jacob. Hierdie beef, hierdie vrees, is nie verskrikking nie, maar dit is eer en erkenning en aanbidding tot God. Psalm 96 vers 9, aanbid die Heere in heilige gewaad, beef voor sy aangezig, o ganse aarde. Hier in die einde van die dag is hier so, vraag wat gevra word, wat jy oor kan bepyns, dit lees. Wat is sommige van die geestelike gevare, wat ons as gelowiges in die gesig staar? Neem in acht dat hierdie wesentlike gevare vir die psalmdigter was, en steeds vir die hedendaagse Christen is. Hoe leer een mens om op die almag van God staat te maak, om ons teen hierdie gevare te beskerm, sodat ons nie voor versoeking sal soog nie? Ek lees weer, en dink oor wat hier gevra word, en as u so goed vind, antwoord ons in die kommentaar gedeelte. Wat is sommige van die geestelike gevare, wat ons as gelowiges in die gesig staar? Neem in acht dat hierdie wesentlike gevare vir die psalmdigter was, en steeds vir die hedendaagse Christen is. Hoe leer een mens om op die almag van God staat te maak, om ons teen hierdie gevare te beskerm, sodat ons nie voor versoeking sal soog nie? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir hierdie les waar ons weer eens kan sien, Here. Maak nie saak hoe swaar ons pad is nie. Here, U sal ons uitred. Soos wat die Israel van ouds uitgered het, deur groot wonders. Soos wat U die storm stil gemaak het, deur Jesus. So kan U ons ook deurtrek, deur enige storm waarin ons is. Dankie, Hemelse Vader, dat ons op U kan staatmaak, dat U getrou is, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.